Item 33, seuns onder 9, 50 meter rugslag. Item 33, seuns onder 9. En die derde plek, Zander Heinz. En die tweede plek, Ernst Stapelberg. En in die eerste plek met een tijd van 48,43 secondes, Marnus van der Merwe. En wat het so speciaal maakt, daar is weer een nieuwe record opgestel hierso. Baie geluk Marnus.